Wie het dan nou 'n boot nodig? Die verhaal van Moses. Vir Moses het dit gelyk asof dit net nog 'n gewone dag gaan wees. Maar skielik het 'n doringbos naby hom aan die brand geslaan. God het met Moses gepraat. Ek het gehoor hoe my volk kerm en kla. Ek wil jou stuur om hulle uit Egipte uit te lei. Toe het Moses met die koning gaan praat. God sê dat jy sy volk moet laat gaan, het Moses vir hom gesê. Maar die koning het geantwoord, Ek ken nie vir God nie, en ek sal nie die volk laat gaan nie. Toe het God paddas gestuur om in die koning se bed rond te spring, en vliee om sy ore te gons, en muggies om in sy neus op te kruip, en sprinkane om sy plante op te vreet, en baie ander dinge, sodat die koning van gedagte kon verander. En dit het so waar gewerk. Gaan, het die koning geskree. Vat die volk, vat al die skape, vat hulle almal en gaan weg. Toe het die volk vir Moses uit Egipte uitgevolg. Hulle het geloop en geloop, totdat hulle by die see aangekom het. Daar was nie 'n brug nie. Hulle het ook geen bote gehad nie. Hoe sal hulle aan die ander kant kom? Toe het hulle 'n verskriklike geraas gehoor. Dit het soos donder weer geklank. Maar dit was nie 'n reënstorm nie. Dit was baie erger. Wat sou dit kon wees? Dit was die koning se soldate op hulle perde wat daverend op pad was na die see. Die koning het hulle beveel om God se volk terug te neem na Egipte. Die volk was baie bang. Hulle het geskree van vrees. Moses het mooi met hulle gepraat. Moenie bang wees nie, het hy gesê. God sal 'n plan maak en vir julle beskerm. En God het dit gedoen. Hy het vir Moses gesê om sy staf oor die water uit te steek. En Moses het dit gedoen. Toe het die see in twee verdeel, sodat daar 'n pad in die middel was. Die see het wyer en wyer oopgegaan. Die water se walle het hoër en hoër gestyg. Moses en die volk het op die pad geloop wat die Here vir hulle gemaak het. Hulle voete het nie eens nat geword nie. Dit het daarom baie snaaks gelyk. Toe hulle veilig aan die ander kant aangekom het, het hulle omgedraai om te kyk wat gaan gebeur. Die soldate was nog steeds op pad agter hulle aan. Hulle het al hoe nader en nader gekom. Moses het weer sy staf opgetel en God het al die water weer laat terugspoel, sodat die see weer gelyk geword het. Die koning se soldate het almal weggespoel. Hulle sou nooit weer God se volk kon pla nie. Moses en sy mense was baie dankbaar dat God hulle so wonderlik gehelp en beskerm het. Daarom het hulle hierdie vrolike lied gesing. God is my krag, God is my lied. Ek sal my Here die hele dag loof.